Psalm 145. Dawid sing 'n loflied tot die Here. Vanoggend wil ek ook net 'n loflied sing tot eer van die Here, my verlosser, my Here, die een wat my gered het, die een wat vir my verseker dat ek eendag by hom sal wees. Ek wil net so twee versies uitlig hiervan, verse 18 sê: Die Here is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom in opregtheid aanroep. Aan die wat hom dien, gee hy wat hulle vra. Hy hoor as hulle om hulp roep en hy red hulle. Dis wie God is. Wanneer ons Jesus Christus aanroep, wanneer ons in opregtheid na hom toe gaan, dan hoor hy ons, dan sien hy ons, dan weet hy wie ons is. En wanneer ons hom dien en hom vra, dan kom hy ons te hulp. En hy is die een wat ons red. Jesus Christus het ons elkeen gered. En ons kan dit getuig, ons kan dit uithebel saam met Dawid vandag. Ons redding is in wie Christus is, nie in wie ons is of wat ons doen nie. As dit nie 'n werklikheid is in u lewe nie, dan wil ek u nooi om dit 'n werklikheid te maak. As jy iemand ken in wie se lewe dit nog nie 'n werklikheid is nie, dan wil ek by u pleit dat u vir daardie persoon sal bid en dat u vir hulle sal vertel van hierdie Jesus wat red.